Welkom by Dirk.e.teacher se unieke stories met spesiaal ontwerpte taalhersiening oefeninge en memoranda. Laat ons begin. Waarheen wil jy gaan? Wat 'n houding, motiverend. Dit is 'n werkstuk. Wees gereed om saam te luister, lees, praat en skryf. Doen die oefening skriftelik aan die einde. Konsepte gedek, wee vrae, byvoeglike naamwoorde. Waarheen wil jy gaan? Ek weet nie. Ek wil na die VSA gaan. Nee, simpel, met die manier waarop jy jou lewe leef. Ek sien, jy is baie gelukkig, verveeld, onaktief, slaperig, lomerig. In 'n droomwêreld van jou eie. Jy lyk moeg, vaak, ongeïnteresseerd, heeltemal onverskillig. Antwoord my. Wat sal van my word? Kyk in die spieël, vertel my wat jy sien. Blink wit tande. Nee. Kyk in jou eie oë, wat sien jy nou? Oe, 'n gelukkige, gesonde, groot, vet, lui kat. Ek weet regtig nie. Wie, wat, waar, wanneer, watter, wie? Wiese, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Praat saam met my. Wie is ek? Wat wil ek vir myself hê? Waar begin ek? Wanneer is ek veronderstel om dit te doen? Waarom is dit so belangrik? Wie se werk is dit? Ouens, kom ons hoor 'n paar idees. Het jy enige idees vir my? Kan ek regtig eendag iemand word? Wat van jou? Wil jy regtig eendag iemand van waarde word? Moenie 'n kathouding aanneem nie. 1. Raak aktief. Begin en maak werk klaar elke dag. Leer elke dag iets nuuts by. Eet, drink en slaap slegs soveel as wat nodig is. Ek herhaal, moenie 'n kathouding aanneem nie. 2. Raak aktief. Moenie wag vir dinge om na jou toe te kom nie. Gaan soek dit self. Ek sê weer, moenie 'n kathouding aanneem nie. 3. Raak aktief. Sluit iewers aan. Leer hoe om in 'n span saam te werk. Ek sê weer eens, moenie 'n kathouding aanneem nie. Nommer 4. Raak aktief. Onthou, laat slapers mis die bus. Kom ons hersien. A. Skryf 'n datum in opskrif en beantwoord die vrae asseblief. Die 5 W-vraagwoorde hieronder word vraende voornaamwoorde genoem. Wat, wie, watter, waaroor en waarmee? Gebruik dit in sinne van jou eie. Begin met die vraende voornaamwoord. Verander die voorbeelde hier op regterkant. Wie is jy? Wat het jy gesê? Watter boek is joune? Waaroor praat julle? Waarmee sukkel jy? Wie se kat is jy? Almal met 'n vraagteken aan die einde. 'n Verdere voorbeeld. Wie is jy? Wie se tas is dit? Daar's 'n aanduiding van die vraagteken aan die einde. Kom ons hersien skriftelik B. Voltooi die oefening. 2. Wat is 'n kathouding? 3. Vergelyk katagtige houding, katterige houding met kathouding. 4. Byvoeglike naamwoorde beskryf die selfstandige naamwoord. 4.1. Die man beskryf die kat op skyfies 4 en 5. Hoe beskryf die kat homself nadat hy in die spieël skyfie 8 gekyk het? 4.2. Vul die spasies met die mees gepaste byvoeglike naamwoorde vir die selfstandige naamwoorde. Die selfstandige naamwoorde is hier in groen gemerk: man, huis en motors. Hier is 'n lys van 14 waaruit jy kan kies. Hersien skriftelik. Memorandum vir selfmerk en verbetering. 2. Kathouding is saamgestel deur kat plus houding. Daarom 'n kat se houding: lui, ongeërg, arrogant. 3. Katterig, geniepsig, afknouerig. Katagtig, ontspanne, ongeërgde, lui houding. Sien hierbo.
4.1 Hersien byvoeglike naamwoorde. Die man in skyfies 4 en 5 sê, die kat is gelukkig, verveeld, onaktief, slaperig, moeg, vaak en ongeïnteresseerd. Die kat sê, hy is 'n gelukkige, gesonde, groot, vet, lui kat. 4.2 Ons kan die byvoeglike naamwoorde op enige manier groepeer, maar hier is twee voorbeelde. Die lang donker ryk man woon in die groot rooi huis. Hy besit twee blink blou motors. Of die charmante vet ou man woon in die pragtige groot huis. Hy besit drie groot nuwe motors. Baie dankie vir jou deelname. Prente, PowerPoint. Alle elemente Dirk.e.teacher. Klik asseblief like en subscribe. Klik die playlist skakel vir ander video's of die PowerPoint-aanbieding hiervan in die description kassie hieronder. Tot ziens, sien julle gou-gou weer.